Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie vir die voorreg om vir elkeen te kan bid. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Kom ons bid. Here, baie baie dankie dat ons die voorreg het om hierdie dag te betree. Vader, baie baie dankie vir 'n vars nuwe dag in ons lewens. Vader, dankie dat elkeen van ons onder die hand van beskerming was laasnag. Dankie Vader vir goeie rus en dankie liewe Jesus dat ons verfris en versterk was tydens ons slaap sodat ons hierdie dag kan aanpak met albei hande. Vader, ek bid dat ons hierdie dag sal aangryp met albei hande. Ek bid, liewe Here, dat ons die beste uit hierdie dag sal trek. In Jesus naam vra ek, Here, dat in ons arbeid laat ons sukses behaal in Jesus naam. Ek bid vir voorspoed in elke een se dag in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, dat elke een sal weet waar hulle hulp vandaan kom en dat elke een sal weet, Vader, wie is hulle bron van voorsiening? Wie is hulle voorsiening? In Jesus naam ek bid, liewe Here, vir krag en vir wysheid in alles wat vandag gedoen moet word en voorlê. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat U asseblief vir elkeen sal beskerm deur hierdie dag en dat U elkeen sal veilig hou waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke besigheidspersoon. Vader, mag hulle besigheid vandag geseën word en die dae wat voorlê, bid ek vir seën in oorvloed. Ek bid vir kontrakte. Ek bid, liewe Here, vir besigheidsgeleenthede om te oorspoel in Jesus naam. Ek bid in Jesus naam dat hulle van krag tot krag sal gaan en van krag tot krag sal groei. Asseblief, liewe Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.